en hy hoor jou nie eers nie. Kan jy dit nie sien, hy sit toepstil nie. Ja, ek dink ons gas sal seker eendag van die tyd die beer weer kom haal. Maar nou ja, kom ons ruim op, jong. Gert, Gert, die beer krap sy rug, die beer het geroer. Ag, is seker nie so erg nie, sadel sy rug juk seker maar net 'n bietjie. Krap 'n bietjie die beer se rug met die besemstok, Gert, dan kan ons sien of hy begin lag. Ja, kill jou my bietjie. Das mos gou weet wie dit is. Moet my net nie kill nie, want as ek eers begin gegil, hou ek nie op nie. Teddy die beer. O, Teddy die beer het so waar weer vir ons kom kuier. My ou maatjie Teddy die beer het kom kuier. Ja, ek wonder wat hy alles die keer gaan aanvang. Ja, dis ek, die eenste Teddy die beer. Ek is nog steeds baie lief vir heuning toebrode en ek hou baie van piknik hou. Nou, ek is bly, jy lyk nog net so vrolik, Teddy. Maar sê vir my, wat doen jy nog behalwe om net piknik te hou? Ek kruip vandag so bietjie weg hier by Wielie Walie. Ek is so bietjie bang iemand soek na my, maar ag, is so niks. Jy is baie welkom hier by Wielie Walie. En waarheen gaan jy met daardie mooie skooltas, Teddy? Ag, is sommer 'n ou tas. Ek bera my goeders en my dinge hier. Ooh, dit lyk soos 'n splinter nuwe skooltas. Dit is ja. So bietjie. Maar oupa die beer het vir my gekoop om my al my goed in te hou. Ek het in my toebrode hier in en my speelgoed boublokkies, my tekenkruite en my speelgoed spinnekop en my albasters en al my storieboeke. En ek sien hier ook 'n splinter nuwe skoollamp aan te dien. Maar jy moet seker eendag ander tyd begin skool toe gaan. As ek my nie misgis, begin die skool om ons vandag. Ag nee, wat ek dink jy sê ek moet so 'n bietjie hier kuier. En ek het my klimtol hier in en my opwenkarretjies en al. Teddy die beer, ek is amper seker jy moes eintlik nou by die skool gewees het. Teddy die beer, leerling Teddy die beer, die skoolklok het lankal gelui. Waar is jy leerling Teddy die beer? Asseblief Gert, help tog net. Ek wil nie skool toe gaan nie. Om my waarheid te sê, ek kan nie skool toe gaan nie. Ek dink dit is goed vir my nie. Dis die eerste keer wat ek skool toe gaan. Ek so bietjie bangerig. En asseblief Gert, sê jy my gou iewers hier wegsteek. Maar ek kan jou nie wegsteek nie. Teddy, jy's te groot. Kom hier, iemand tuis. Dis juffrou Morgensterk. Tok tok. Dan klim ek sommer saam met julle in die kas. Nee. Help, jy's te groot. Nee, jongie, sit plek. Hallo, ja, oukies, tok tok. Hallo, kan ek help? O, skus tog. Hallo meneer. Ek is juffrou Morgenster van Sonstraal skool en ek soek soek na Teddy Beer. Hy moet vandag vir die eerste keer skool toe gaan en ek kry hom nêrens nie. Ja, dis maar moeilik vir kinders om vir die eerste keer skool toe te gaan. Juis meneer. Dis regtig nie maklik vir die matertjies om van hulle mamas af weg te wees nie. Maar ek wil help. Ek het 'n leerling Teddy Beer hier op my lysie. Maar wat gaan ek vir die moeder sê as ek hierdie kind verloor het? Sê nou hy kruip weg omdat jy te kwaai is, juffrou. Sien monster, hoe kan jy so iets vir die skool juffrou vra? Maar ek vra mos maar net 'n ou vragie, ou Kali. Nee, ag tog, ek is nie kwaai nie. Jy moet tog asseblief nie dink ek skwaai nie, Sarel. Ek kan nie glo iemand kan dink ek skwaai nie. Ag, skuis tog, juffrou Aanster. Ek is baie jammer. Ai, juffrou Morgenster, Sarel. Juffrou Morgenster, ons het eintlik baie goeie nuus vir jou. Leerling Teddy Beer is hier by ons. Ag, dit is goeie nuus. Waar is hy? Waar kan hy tog wees? En daar is hy, juffrou, reg voor juffrou se oë. Hey Teddy, Teddy, maak oop jou oë. Jou juffrou is hier. Hy maak maar net of hy 'n Teddy in 'n winkel is, juffrou. Ag, 'n Teddy Beer, liewe land. Dis nou 'n verrassing. Dit sal die eerste keer wees wat ek vir 'n Teddy gaan skool hou. Ag, nou sien ek. Sies tog die arme kind is so bang vir my, hy's amper gevries. Hy's nie regtig regtig bang. Ek wil net nie skool toe gaan nie. Ek was bang dat juffrou kwaai is, maar nou sien ek juffrou is nie so kwaai nie. Maar ek wil nie die hele liewe dag my vinger op my mond in die klas sit nie. Ek wil op buite speel. En wat van my speelgoed? En ek gaan na ma beer en pa beer en oupa beer verlang. Dis tog die arme ou beertjie se trane, dit is tog so hartseer. Ag nee, se monsterman, moenie jy ook nou huil nie. Juffrou Morgenster, toe nou bedaar nou. Toe, hierso, ek sê julle wat. Hier, vat my sak toe. Hy is bang vir my. Ek is nie bang vir juffrou nie. Ek is bang vir skool. Ek was tog nooit skool toe nie. Hy is tog. Nie net julle trane af. Ek het 'n film waarna ons kan kyk. 'n Film. A film. Oh, ek sal die
kom kyk nie. Ek moet terug aan skool toe. Ek dink miskien moet Terry net so rukkie by ons bly tot hy beter voel. Ag, hoe gaaf van jou meneer Gert van Wielie Walie. Luister Terry, jy moet nou asseblief kom kyk hoe lekker dit in my klas is, hoor. Tata julle. Tata juffrou Morgenster. Terry, sê nou gou vir my en vir Karel en vir Sarel, hoekom wil jy nie skool toe gaan nie? Hier dan 'n tas en jy sulke mooi skoolklere en dit lyk mos vir my juffrou Morgenster is eintlik 'n baie gawe tannie. Ek is bang. Ek ken nie die kinders nie. En ons groot kinders ook by die skool. En dis 'n groot skool en ek kan nog nie lees en skryf en al daai dinge nie. En wat van my speelgoed? Ek dink Teddy moet hier by ons kom intrek. Daar's te veel maatjies by die skool wat hy nie ken nie. Nee, nee, wat nou sê monster? Die ander maats by die skool voel ook vreemd. Hulle ken ookie vir Teddy nie. Hoi, miskien is hulle ook bietjie bang vir my. Ek het nog nooit so daaraan gedink nie. Maar sê nou maar die maatjies en die juffrou dink ek is dom want ek kan nog nie lees en skryf nie en ek kan nog net tot by 1 2 3 4 5 tel. En wat van my speelgoed? Maar Teddy, jy gaan jy skool toe om te leer lees en skryf. Jy hoef nog nie te lees en skryf nie. Ek kan vir jou seemonster skrif leer. Teddy moet liewer regte skrif leer lees en skryf seemonster. Wat van my speelgoed? Ja, is naar met my seemonster skrif as regte skrif. Ja, nou maar julle twee bedaar nou net so 'n bietjie. Ag, aarde. Gou die ligte asseblief Gert. In my film kan julle sien wat gebeur alles op die eerste skooldag. Ek wil net gou aan my toebroode knibbel. Ek's bietjie honger. Maats is maar net so skrikkerig soos Teddy de Beer vir die eerste dag met die skool. Maar dis glad nie nodig nie. Hoi, kyk daai maatjie se nuwe skoolskoene en skoolklere. Tjoe, kyk sy mooi tas. En juffrou lyk baie vriendelik op, nie? Natuurlik, seemonster. En hierdie groot man, wat is sy naam? Konrad. Môre, baie welkom. Kom my engeltjie. Mama, waar is die badkamer? Juffrou gaan vir jou presies sê, maar hier, juffrou sal vir jou wys. Hierdie klas het tot 'n badkamer. Mens leer ook sommer gou die ander maat se naam ken. Haar naam is Katrin. Haar naam is Mattie, en wat is jou naam? Ras, het jy nou jylle liewe sakkies afgegaan? Ja. Is jylle liewe goedies binnen jylle sakkies? Ja. Wil jylle bykie met jylle liewe goed weg? Ja. Wil jylle opkleer? Ja. Melissa, ek is lus vir haar oor, sal jy opkleer? Ek wil ook inkleer! Wacht nou, sê monster! Speeltyd is die heel lekkerste tyd. Dan kan jy jou toebroodjies eet en lekker buite met jou nuwe maats gaan speel. En nou, wanneer leer die maats nou om te skryf en te lees? 'N mens kan nie alles op jou eerste skooldag leer nie. Daar's 'n hele jaar tyd daarvoor. Ons het hard gewerk vandag en die ek sien die mamas, maar voordat ons huis toe gaan, sit julle nou lekker, vou julle handjies, dan lees jy vir julle 'n storie. Ken julle die vingerkoek seentjie? Nee. Wanneer die dag voorbij is, weet mama ook precies waarom jy te kry. Sarel, ek hoop nie ons pla nie, maar die maatjies is so bly om te hoor dat daar 'n nuwe maatjie is wat saam met hulle gaan skool toe gaan. Ja, julle is baie welkom, want maats is altyd welkom hier by ons by Wielie Walie. Hallo julle ouens, ek is nie bang vir julle nie. Is julle bang vir my, hè? Nee. Hallo maatjies, julle is net betyds vir 'n storie. Storietyd! Lank, lank gelede was daar 'n Indiaan seentjie wat nie 'n naam gehad het nie. Almal het hom sommer Klenboet genoem. Klenboet se broer se naam was so sterk soos 'n beer, omdat hy op sy eerste jagtog 'n beer doodgemaak het. So sterk soos 'n beer, mag ek asseblief vandag saam met jou gaan jag? Ek wil graag ook 'n groot jagter wees sodat ek 'n naam kan kry en almal kan weet ek is net so dapper soos jy.
Nee, Kleinboet, jy kan nog nie gaan jag nie, jy is nog te klein, man. Maar eendag besluit Kleinboet toch om self te gaan jag. Hy vat sy eie klein pijl en boogie en stap na die groot grasveld waar die buffels wei. Kleinboet kyk na die reuse buffels en besluit om liever nog nie 'n buffel te probeer skiet nie. Toe sien hy 'n hasie agter 'n klip uitloop. Aha, ek gaan die hasie skiet. Hy sit sy pijl in sy boog en mik na die hasie. Hy skiet die pijl, maar dit trek reg die lig in op en val net 'n eentjie van sy voete af. Die hasie het al lank al weggespring. Kleinboet is sommer baie moedeloos. Hy gaan sit langs 'n stroompie om te rus. 'N Muis loer by sy gat uit. Sussel muis, ek is jammer, maar ek sal jou nou moet skiet, want ek wil 'n dapper jagter wees en dan kan ek ook 'n naam kry. Moet my asseblief toch nie doodmaak nie, ek is so klein en jy wil toch nie in jou naam moet hy wat 'n muis kon skiet wees nie, of hoe? As jy my lewe spaar, sal ek vir jou 'n tomervluitjie gee wat vir jou baie geluk sal bring. Die muis duik terug in sy gat in en gaan haal vir Kleinboet die tovervluitjie. Kleinboet sit die fluitjie in sy sak en stap na 'n hoë heuwel om verder te gaan jag. Bo op die heuwel gaan sit hy weer 'n rukkie om te rus, want die son se strale is baie warm. Die son is vandag in 'n slegte bui. Hy begin al warmer en warmer skyn. Dit is later so warm dat Kleinboet dit nie meer kan uithou nie. Ai, tog, ek sal nooit 'n dapper jagter kan wees nie en ek sal nooit 'n naam hê nie, want die buffels is te groot om te skiet. Die hase te vinnig, die muise is te klein en boonop is die son se strale ook te warm. Eintlik wil ek toch nie regtig 'n buffel of 'n beer doodmaak nie, want hulle het my niks kwaad aangedoen nie. Maar die warm son maak my kwaad. Ek gaan die son 'n les leer. Die volgende oggend gaan vra Kleinboet sy suster vir een van haar lang swart hare. Hy rol die haar op dat dit soos 'n vangtou lyk en hy gooi dit oor sy skouer. Toe begin Kleinboet aanstap. Hy loop oor heuwels en deur strome, verby rooi klippe en deur hoë bome tot hy by die einde van die aarde kom. Dit is hier waar die son elke aand gaan lê. Kleinboet vat sy vangtou en maak 'n groot lus in die tou. Hy laat dit op die grond lê waar die son moet ondergaan. Kleinboet gaan kruip weg en wag. Hy sien hoe die son al laer en laer sak, tot die son binne in die lus van die vangtou gesak het. Hoera! Hoera! Ek het die son gevang! Laat my los! Laat my los! Kleinboet luister nie eers na die son. Hy trek die vangtou net stywer vas. Kleinboet, as jy my loslaat, sal ek jou 'n naam gee wat almal ken. Ek sal vir almal vertel hoe dapper jy is. Jy sal die res van jou lewe op jou naam trots kan wees. Nou goed, son, ek sal jou vrylaat as jy my 'n naam gee wat almal sal ken. Toe Kleinboet die haar waarmee hy die son gevang het probeer losny, kan hy dit glad nie reg kry nie. Die haar is heeltemal te sterk om los te sny. Wat gaan ek nou doen? Skielik onthou hy die tovervluitjie wat die muis vir hom gegee het. Hy haal die fluitjie uit sy sak en blaas daarop. Nog voor jy kan sê muis, verskyn die muis sy hele familie voor Kleinboet se voete. Die muise begin sommer dadelik aan die haar knibbel en gou-gou is die son weer vry. Die son het dadelik al die diere en mense bymekaar geroep en vir hulle vertel hoe dapper Kleinboet is. Van daardie dag af was Kleinboet se naam hy wat die son gevang het. Die mense kon nie uitgepraat raak oor die dapper klein seentjie. Baie jare later het hy wat die son gevang het, die hoofman van sy stam geword en hy het lank en gelukkig geleef. Dankie, Gert. Het was nou oulik. Speeltyd is verby. Kom kinders, ons moet klas toe gaan. Sê asseblief dankie vir oom Gert, Sarel en Karel. Asseblief dankie oom Gert. Nee. Julle moet net dankie sê. Ag, is hulle nie liefies nie. Kom Teddy, jy moet saam met ons kom. Ai, wag, moet nog nie gaan nie. Ou Kali, sing vir ons daai tel liedjie. Toe daai vinger een. Man.
Karel kry, dit was prachtig, dankie. Kom, ons moet roer, die klasse het al begin. Tot ziens allemaal van Wielie Walie. Tot ziens, juffrou Morgenster. Tot ziens allemaal van julle. Tata. Kom, Teddy. Tot ziens, gaar. Baie dankie. Tot ziens, Teddy. Mooi loop. Tata, julle. Ek wil net gauw over al die Wielie Walie maat sê, wat hierdie jaar vir die eerste keer school toe gaan. Onthou om elke oggend julle toebrode in julle tasse te pak en julle moet baie hard leer sodat julle vir ons briefies kan skryf. En ek sal baie hard leer lees, want dan weet ek mos vir myself wat julle skryf. Tadaa!